sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know we dan tegen bij Gesinskerk. Ik groet u weer hier uit die nieuwe plek waar ons nou bij elkaar gekomen. Ik ga hier so 'n paar foto's stuur. Die van jullie wat nog hier was nie, dat jullie saam is opgewonden kan raak oor hier plek waar die Here vir ons voorsien het in hierdie tyd. Ek wil baie graag met julle nog verder gesels in Junie maand rondom vertroosting wat ons by die Here kry te midde van 'n baie stormagtige tyd waar ons is. Ons het nou weer gehoor hoe die president aangekondig het dat ons weer beperk word tot 100 mense. Ons het nou net hierdie pragtige plek gekry, nou is ons weer terug na 100 toe. Nou raak 'n mens baie keer so bietjie moedeloos, het voel of jy so bietjie gekort wiek raak, en jy wil net 'n bietjie beangstig raak en jy eie opinie uitspreek rondom die tye waar ons is, maar ons doen dit nie. Ons ervaar ons krag in die Here. Hy is ons vertrooster. En daarom is ek graag so in Junie maand net 'n bietjie met die gesels oor die vertroosting wat ons in die Here vind. Nou hierdie is nou 2 van 4, die tweede een van 4, daar is nog so 2 oor, dan vertrou ek die Here vir ons seën as ons so 'n bietjie saam gesels. En in die woord vind ons baie bekende psalm, ons almal ken dit, psalm 23, nuwe vertaling het hier 'n gedagte wat hy sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie, ook in die storm kom ek niks kort nie. Dan interessant vers 4 se vertaling hier, selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. Die ou vertaling praat van die stok en die staf vertroos my. En die stok en die staf is een instrument waarvan die onderste gedeelte stok vorm, die boonste gedeelte met die hoepel is teelik na die staf, en met die staf kan hy bietjie skapies nadraak, het 'n gat uithaal, en met die stok gedeelte tel hy hulle en hou hulle uit mekaar uit. En Dawid ervaar dit, wanneer die stok en die staf daar is, dan is dit soos 'n instrument in die hand van die Here dat hy vir ons help. Sy teenwoordigheid is vir my baie keer ook dieselfde. Ons lees in Galasiërs 3, Galasiërs 3 vanaf vers 24, of net vers 24, ons was dus onder die toesig van die wet, totdat Christus sou kom, sodat ons deur te glo vrygespreek sou word. Die ou vertaling praat van die wet was 'n tugmeester na God toe. Ons lees miskien ook dan in Johannes 14 die baie bekende gedeelte oor die Heilige Gees, wat 'n trooster is. Hy beloof dat die trooster sou kom, en die Heilige Gees is ons vertroosting, wat vir ons inbring in die teenwoordigheid van God. Wanneer ons bewus is van God se teenwoordigheid, dan is die Heilige Gees wat ons aan God kom bind en aan mekaar bind, en ons die vertroosting van die Here ervaar. So vriende, al lyk dit baie keer of die Here slaap op die boot, hy is daar saam met ons. Hy is die stuurman, ons hoef nie bekommerd te wees nie. Ons kan krag kry soos Petrus, klim in die water, man, loop stap na die Here toe. Kry vertroosting by die Here. Ons word so verlei in hierdie wêreld dat ons oë op verkeerde dinge hou. Die sosiale media wat vir ons gesê word, die spookstories oor die inentings, allerhande sulke dinge wat saamgaan. Dis nie waar ons krag lê nie. Ons krag lê in die Here. Ons verhouding met hom. Ons staan in 'n eenheid met God deur sy Gees. En sy Gees openbaar die kosbare liefde en genade van God en sy belangstelling in ons, dat ons nie alleen is. Weet nie waar deur u gaan in die lewe nie. Ek sit miskien in die paviljoen vanaand, miskien op die kantlyn, en ek probeer vir u rigting gee. U is die ene wat stoei en stry. Al wat ek kan sê is, God is by ons. Sy Gees vertroos ons. Bring ons nader na hom, dat ons nie bekommerd hoef te wees nie. Kom ons bid net saam. En Here, so kom ek in hierdie aand en ek kom loof u kosbare naam, dat u nie net by ons is nie, maar dat ons u kan ervaar. U kan beleef, u is meer as net die een wat op die boot saam met ons is. U is ons herder, u is ons vertrooster, u is ons Vader, u is die verlosser, en u is die Heilige Gees in ons lewens.
En so vraag ek baie spesiaal om genade terwyl ek my vriende nou nie kan sien nie. Weet nie waar die hulle gaan nie. Maar u weet dit en dis vir ons genoeg. U sal nie aan die haar van hulle hoof laat val as u nie die toestemming gee nie. Daarom vraag om, lig ons op met die stok en die staf. Gebruik die staf hier en lig ons kop op, dat ons u sien. Dat ons nie na die afgrond kyk, benou het is oor die donkerheid nie. Maar dat ons opkyk in die kostbare lig, waartoe vir u vir ons roep en waartoe u vir ons lei. Kom vertroos ons in hierdie aand, vertroos my vriende, maak heel waar het nodig is. Asseblief Here, kom seën ons in hierdie aand. Amen. En so vertrou ek die rus af vir u seën. Kontak my gerus, gaan na Tygerberg Gesinskerk of Gesinskerk, toe al die inligting is daar. Kontak my as jy wil gesels. Mag die Here vir jou seën in hierdie tyd, tot ons volgende week mekaar weer sien. Wees veilig, ervaar die vertroosting van die Here en geniet sy kostbare teenwoordigheid. Tot ziens, tot ons mekaar weer sien, is dit nou 2 gewees van 4. Volgende keer kyk ons na nommer 3 in hierdie reeks. Tot ziens. Ek weet verseker dat Jesus lief en hy het my sonde uit liefde vergief. Ek was verlore, maar diep sy bloed is daar nou vrede in my gemoed. En hy is my leidsman en hy laat my lief en hy is oorwinnaar en hy is die Heer.